Goeiemôre en soos julle kan hoor, ons weer hier by die beeste en ons staan hier by Simmen by die Simmentaler en ons is hier met Kinnear en Kinnear gaan 'n bietjie vir ons meer vertel oor waarom die spesifieke ras jou keuse moet wees. Kinnear, eerstens baie dankie dat jy met ons gesels. Groot plesier. En dan net gou so vinnig net vir ons vinnige agtergrond gee oor die Simmentaler. OK, my naam is Kinnear Geldenhuys, ek is die tegniese adviseur van die Simmer aan die Simmentaler genootskap. Afrika. Oké, wat ons hier so sien is die Simmentalers. Die Simmentalers kom oorspronkelijk van Switserland af. Dames en heren, dit is die grootste dubbeldoorras ter wereld. So dit is, wat die ras geskik maak is, dit is een baie goeie kruisdeling. Dames en heren, jy gaan vir hom, as jy Bosmara koeie het, Beefmaster koeie, Brangus koeie, enige van die dieren, jy kan vir jou Simmentaler bul koop. Jy kan vir jou Simmentaler bul koop, jy kan kruis, jy gaan hom been bysit, jy gaan hom dik maak en jy gaan hom baie melk bysit in jou kudde. Ons het ook ondervind, dat in die Noordwes, in streek daar by Vryburg, Tosca, dat leskalers een premie gaan op veilings, en dat die kalers gemakkelijk 20-30 kilogram zwaarder speen, as jy hom in een kruisstellingsprogram kan inwerk. Ok, so ek wil graag hierdie beest gebruik. Ek is ook een melieboer, of soan, wie kontak ek, waar toe gaan ek, met wie gesels ek om bykie meer te leer en te seker te maak dat ek, is daar studiegroepen wat ek kan bywoon, is daar plekke waar ek kan connect, zodat ek bykie mense my meer kan leer en meer kan vertel? Ja, jy kan ons op Facebook gaan besoek, ons is Simmentaler SA op Facebook, ons het een e-mailadres info@simmentaler.org, jy kan ons daar so besoek, daar so is telerslijste van al die telers recht oor Zuid-Afrika, Botswana en Namibië, en jy kan daar so enige vanuit teller skakel en aansluit by jou studiegroep. Ek is so laaste van die gevraagie, hoe aanpasbaar is hulle oor hier in Suid-Afrika? Kan ek hulle wyd, suid, noord, oos, oorals kry? Ja, hulle is baie aanpasbaar, soos ek gesê het, ons het tellers in Botswana, Namibië, Zimbabwe, dan het ons tellers in die Weskaap. Ek dink hier die Simbra stem saam nie. In die Noordkaap, Olifantshoek, Kuruman, Katu, ons het hulle op tot in Limpopo, so die dieren is baie aanpasbaar. Ok, baie dankie vir jou tyd, waardeer dit, en dan praat ons bykie later met jou as ons met die Simbra praat. Asai, baie dankie. Ok, mense, daar het julle dit, dit is die Simmentaler, en ek bly ingeskakel, ons gaan nou bykie praat oor die Simbra, vir die wat meer wil weet oor die Simbra. Tot volgende keer.